Ons is al geruime tyd besig met die sleutels van die koninkryk van die hemel. So kom ons lees Matteus 11 vers 25. Matteus 11 vers 25, daar sê hy: In daardie tyd het Jesus gespreek en gesê: Ek loof u Vader, Here van hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ja Vader, want so was dit u welbehaag. Nou kom ons lees ook die selfde gedeelte in Lukas. Lukas 10 vers 21. In dieselfde uur het Jesus hom in die gees verheug en dit beteken ook spring van vreugde en gesê: Ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ja Vader, want so was dit u welbehaag. En nou is die vraag: Wat is hierdie dinge wat verberg is? Dalk as ons kyk wat het Jesus oor gepraat voordat hy die stelling gemaak het, of wat het hy oor gepraat nadat hy die stelling gemaak het, dan kan ons dalk vaststel wat is hierdie dinge. So as ons nou kyk wat was Jesus mee besig, dan lees ons in Matteus het hy gepraat oor stede waar krachtige dare plaas gevind het en die stede waar het verwerp het, en daarna het Jesus weer in konflik gekom met die fariseers oor die Sabbat, en daarna het hy maar net weer verder gegaan met sy bediening. Nou in Lukas het hy ook gepraat van die stede, maar toe het hy gepraat van die Satan wat uit die hemel geval het, en oor name wat in die hemele opgeskrywe is, en daarna het Jesus hulle gelykenis vertel van die Samaritaan. So hierdie is het duidelik dat Jesus nie iets spesifieks in gedagte gehad het toe hy van hierdie dinge van die kindertjies gepraat het nie. Maar uit dit wat rondom hierdie verse gebeur is dit die uitsonderlikheid van sy bediening. En is 'n bediening wat anders is as al die ander rabbies. Nou Jesus doen dinge anderster. Hy draai tradisies op hulle kop. Hy tree op in 'n ongekende autoriteit. Hy het die perfekte antwoord vir alles. Hulle kry hom nie vasgevra nie. Hy besit kennis wat geen ander rabbi besit nie. Hy maak verklarings wat niemand anders sou waag om te verklaar nie. Hy sê, ek is die brood van die lewe. Hy sê, ek is die deur. Niemand anders sou waag om dit te sê nie. En hy is openlik in konflik met die groot en gesiene manne. Dit is die fariseers en die skrifgeleerdes. Dis mos die manne wat nou weet wat aangaan, en hy is gedurig in konflik met hulle. En hy praat van dinge wat niemand verstaan nie. En tussen dit alles sê hy, ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat hy hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ja, Vader, want so was dit u welbehaag. Nou later in Markus 10 vers 15, antwoord Jesus 'n vraag van die disippels. Hulle het aan hom 'n vraag gestel en hy antwoord hulle nou hiermee. Markus 10 vers 15 sê hy, Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Nou hier is weer 'n sleutel. En is 'n sleutel van die deur van die koninkryk, en het sluit hom oop of het sluit hom toe. En dit is net so gewigtig soos 'n hele paar van die ander sleutels wat ons reeds behandel het. Nou kom ons kyk nou na hierdie besondere sleutel. Nou om te begin, verheug Jesus hom. En die woord wat hier vertaal is as verheug beteken letterlik om te spring van vreugde, om uitermate bly te wees. Jesus spring van vreugde dat hierdie dinge verborge is vir sekere tipe mense. Waarom? Is dit dan nie noodsaaklik dat alle mense die blye boodskap van verlossing hoor en hemel toe gaan nie? Is dit dan nie juis hoekom Jesus aarde toe gekom het, dat alle mense gered moet word nie? En nou is Jesus bly dat daar sekere mense is wat dit nie ontvang nie. Dis verborge vir hulle. Ons kan nou ook redeneer dat die wyse en verstandige mense wat Jesus hierna verwys dalk die fariseers en die skrifgeleerdes is. En dan is Jesus bly dat dit juist vir hulle verborge is. En as hulle dan die mense is wat Jesus hiervan praat, dan is die disippels dan toch seker kinders teen hulle. Onthou, die disippels is redelik jonk, hulle is enige iets tussen 15 tot 26 jaar oud, so hulle is teen die skrifgeleerders en die fariseers is hulle baie jonk. Nou dan het Jesus seker bedoel, dis verborge vir die skrifgeleerders, wat nou die ou manne is, en aan die disippels, geopenbaar, want hulle is nou die jonges. Nou verder lees ons ook in Handelinge dat die disippels self bestempel was as ongeleerd en eenvoudig. In Handelinge 4 vers 13, daar sê hy, en toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien
en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus herken. So die disciples pas nou in by wat Jesus hier bedoel, as aan hulle word dinge geopenbaar, want hulle is ongeleerd en eenvoudig, en dit is dinge wat nou verborgen is vir die slim en die geleerde mense. Maar helaas, dit is nie so nie. Kom ons gaan na Matteus 18 vers 1. In daardie uur het die disciples na Jesus gekom en gesê, Wie is toch die grootste in die koninkryk van die hemele? En nou in vers 2, toe roep Jesus 'n kindjie na hom en laat hom in hulle midde staan. En hy sê, Voorwaar ek sê vir julle, as julle nie verander en soos die kindertjies word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie. En hier praat Jesus nou juist met die disciples. Juist met hulle wat 'n mens nou gedink het, dit pas nou in by die kindertjies of by iemand wat nou jonk is. Nou, juist hulle wat ons gedink het nie wyse en verstandige mense is nie, juist hulle wat toch baie openbarings van Jesus self ontvang. Daar is baie dinge wat hulle hoor, wat die ander mense glad nie hoor nie. En verder sê Jesus vir hulle dat hulle moet verander. Nou kon hulle seker op hulle beurt redeneer, hulle is nog nie eers ver weg van die daad toe hulle self kinders was nie. En nou moet hulle alreeds begin verander. Soos hulle nou is, is hulle alreeds nie geskik vir die koninkryk van die hemele en hulle dan nog skaars begin. En nou moet hulle alweer klaar verander. So hulle is uitgesluit in die definisie van kindertjies. En dan begin Jesus om dit te verduidelik, wat het beteken om soos kindertjies te wees. En hy begin in vers 3 van Matteus 18. Sê hy, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie verander nie. Nou kom ons kyk eers na verander. Nou om te verander is om anders te wees as wat jy nou is. Jy moet anders optree of jy moet anders dink of jy moet anders handel ensovoorts. As ons teruggaan na vers 1, dan was die vraag van die disciples, wie is die grootste in die koninkryk? Hulle het ook op 'n stadium gevra om 'n spesifieke plek in die hemel in te neem, aan Jesus se regterkant en aan sy linkerkant. En nou in antwoord wys Jesus hulle op 'n kind. Daardie kind het geen status nie, het geen ereplek dat mense na hom opkyk nie, die kind het geen gesag wat hy uitoefen nie, hy is nie aan die bestuur van 'n organisasie nie, hy het geen autoriteit nie, hy kan geen bevele uitreik nie. Maar daardie kind is vir besluitneming, is hy afhanklik van sy ouers. En nou sê Jesus, as jy soos hierdie kind is, dan is jy groot in die hemel. Wanneer jy uit jouself geen ereplek inneem nie, wanneer jy geen bevele uitreik nie, nie in bevel wil wees nie, dan sal jy in die hemel groot wees. Met ander woorde, jy moet jou totaal onderwerp aan die gesag van die Here, soos 'n kind om onderwerp aan die gesag van sy ouer. In Romeine lees ons ook van so 'n verandering, Romeine 12 vers 2. Sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevalle en volmaakte wil van God is. Dit is teenoorgesteld van hoe die wêreld werk. In hierdie wêreld moet jy streef na grootheid, jy moet die leere klim soos wat hulle sê in 'n maatskappy en jy moet uiteindelik bo uitkom. En dan sê Jesus, moenie maak soos die wêreld nie. In die hemelse koninkryk werk dit anders. Daar is jy onderworpe aan God se wil en dit is waarna jy moet streef. Dis om te verander en soos kindertjies te word is om nederig en onderdanig te wees aan die wil van die Here. Dit lees ons ook in vers 4. Van Matteus 18, daar sê, elkeen dan, wat homself verneder, soos hierdie kindjie, hy is die grootste in die koninkryk van die hemele. Nou, Psalm 138 vers 6 stel het ook mooi, hy sê, want die Here is verhewe, nogtans sien hy die nederige aan, en die hoogmoediges ken hy uit die verte. Hy weerstaan hoogmoediges, maar die nederiges, hulle is vir hom kosbaar. Maar dit is nie al nie, en hy sê nog 'n hele paar dinge. Nou gaan Jesus voort en hy sê in Matteus 18 vers 5, en vers 5 volg nou direk op vers 4, en hy sê, elkeen wat een van sulke kindertjies in my naam ontvang, ontvang my. Nou, sulke kindertjies beteken dus nou iemand wat homself verneder het. Hierdie vers volg nou direk op die vorige een, dus is die persoon nederig en onderdanig. Hierdie begrippe moet ons nie verwar met ruggraatloos of met iemand wat te bang is om te lewe nie. Dit is soos die helde van Dawid. Dawid se helde was manne van formaat, hulle het geskrik vir niks.
maar hulle was absoluut, absoluut onderdanig aan die bevel van koning David gewees. En nou sê Jesus, as jy so 'n nederige persoon ontvang, ontvang jy hom vir Jesus self. In 'n ander vertaling sê, as jy so 'n persoon verwelkom, nou om daardie persoon te verwelkom in jou lewe, is om vir Jesus te verwelkom. So 'n persoon gaan welkom wees in die hemel, want dis wat die skrif sê, as jy so is, dan gaan jy in die koninkryk van die hemel in. Nou, as hy in die hemel kan ingaan, hoe kan ons hom dan uitsluit? En as jy 'n nederige persoon ontvang en verwelkom, dan ontvang jy die karakter van Jesus. En dit is Jesus se karakter. Wat is sy karakter? Dat hy homself verneder het van sy plek as God in die hemel tot 'n diensknegt op die aarde. En dit is wat Jesus dan van ons verwag, om Jesus as die nederige Messias te ontvang. Maar dit is nie al nie. Nou gaan hy voort in vers 6. Maar elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo laat struikel, dit is vir hom beter dat 'n meelsteen aan sy nek gehang word en hy wegsink in die diepte van die see. Hierdie woord vir struikel beteken ook om aanstoot te gee of om 'n struik te stel om te sondig. Hier is nou 'n nederige persoon wat in God glo en nou waarsku Jesus dat jy so 'n persoon nie moet laat struikel nie. Hy is daarop ingestel om God se wil te doen, daardie persoon. Maar nou gaan jy en jy gaan stel 'n struik in sy pad. Jy wil kyk of jy hom kan uitvang, net soos wat die fariseërs vir Jesus strikke gestel het. Hulle wou hom in die skande bring. En dan sê Jesus, dit is beter dat so 'n persoon wat die struik stel, verdrink in die see, dit sal vir hom meer genadig wees. Nou, hierdie is ook dieselfde woord vir struikel, wat ons van lees van al die plekke waar mense aan Jesus aanstoot geneem het. Byvoorbeeld toe hy teruggegaan het na sy vaderstad, het die mense aanstoot geneem aan hom in Matteus 13 vers 57. En dit is ook die woord wat ons van lees in Matteus 26 vers 31. En daar lees ons, toe sê Jesus vir hulle, julle sal almal in hierdie nag aanstoot neem aan my, want daar is geskrywe, ek sal die herder slaan en die skape van die kudde sal verstrooi word. En so die fariseërs ook aanstoot geneem aan Jesus, Matteus 15 vers 12. Daarop kom sy disciples nader en sê vir hom, weet jy dat die fariseërs, toe hulle die woord hoor, aanstoot geneem het? Nou in vers 7 gaan Jesus nou voort om uit te brei op die struikelblokke. En dan sê hy, en dit is nou nadat hy van die struikeling van die kleintjies gepraat het. En Matteus 18 vers 7 sê hy, wee die wêreld weens die struikelblokke. Want dit is noodsaaklik dat daar struikelblokke kom, maar wee die mens deur wie die struikelblok kom. En as jou hand of jou voet jou laat struikel, kap het af en gooi het weg van jou af. Dit is vir jou beter om in die lewe in te gaan, krepel of vermink, as om twee hande en voete te hê en in die ewige vuur gewerp te word. En as jou oog jou laat struikel, ruk dit uit en werp het weg van jou af. Dit is vir jou beter om met een oog in die lewe in te gaan, as om twee oë te hê en in die helse vuur gewerp te word. Nou hier is dit duidelik wat die Here bedoel. As jou oog verkeerd kyk, en jy sien 'n kleintjie, en jy plaas met jou hande 'n struikelblok in so 'n kleintjie se pad, dan is dit vir jou beter dat jy sonder 'n oog en 'n hand klaarkom, as wat jy in die helse vuur gewerp word. En dit is omdat die Here ook in die siel van die persoon wat die struikelblok plaas, 'n baai het. Ook in die siel van die mense wat aanstoot neem. Ook daardie mense wat gered kan word, al moet jy ook tot ekstreme stappe gaan om dit reg te kry. Die helse vuur wat hiervan gepraat word, is iets wat die disippels op daardie stadium goed geken het. En omdat hulle dit geken het, was dit 'n vreesaanjaande plek. Nou, hoe kan ek sê, dit is 'n plek wat hulle goed geken het? Of, hoe kan ek sê, dat hulle die hel ken? Hulle was nie in die hel gewees nie, so hoe kan ek so sê? Nou, die oorspronklike naam hier vir hel is Gehinom. En Gehinom is 'n klein vallei in Jerusalem. Nou, in die Hebreëse Bybel was Gehinom oorspronklik waar sommige van die konings van Juda hul kinders met vuur geoffer het. Daarna is dit as vervloek beskou. En ons lees van hierdie plek in Jeremia, Jeremia 7 vers 31. En hulle die hoogtes van Tofet gebou wat in die dal van die seun van Hinnom is, om hulle seuns en hulle dogters met vuur te verbrand. Iets wat ek nie beveel het nie en in my hart nie opgekom het nie. Daarom kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat nie meer gesê sal word Tofet en die dal van die seun van Hinnom nie, maar Moordal. En hulle sal in Tofet begrawe, omdat daar geen plek sal wees nie.
Nou ons lees ook van hierdie plek in Jeremia 19 vers 2. En gaan uit na die dal van die seun van Hinnom wat voor die ingang van die potskerwe poort lê en roep daar uit die woorde wat ek met jou sal spreek. En jy moet sê, hoor die woord van die Here, o konings van Juda en inwoners van Jerusalem. So sê die Here van die leerskare, die God van Israel. Kyk, ek bring onheil oor hierdie plek, waarvan elkeen wat dit hoor, se ore sal tuig, omdat hulle my verlaat het en hierdie plek onherkenbaar gemaak het en vir ander gode, wat hulle nie geken het nie, daarin rook laat opgaan het. Hulle en hulle vaders en die konings van Juda, en hulle het hierdie plek gevul met die bloed van onskuldiges. Nou, hierdie was 'n bestemming vir godlose mense. En dit is 'n plek waar kinders voorheen geoffer is. 'N plek waar misdadigers gestuur word as straf. Dis 'n plek waar niemand wou kom nie, wat almal vermy het, want dit is 'n plek van oordeel en van pyniging en waar vuur gebrand word. En hierdie plek is net buite die mure van Jerusalem. Nou, omdat dit naby Jerusalem geleë was, het almal geweet wat daar aangaan. En dit was 'n scary plek. En wat jy vermy het ten alle koste. En nou kan mens verstaan, wat die Here sê, dit is beter vir iemand wat 'n struikelblok lê, om in die see te verdrink, as om na Gehinom te gaan. En almal het dit verstaan, hulle het goed verstaan, wat dit beteken om soontoe te gaan. Vir hulle wat dit gehoor het, het 'n goeie idee gehad, van hoe die hel moet lyk. En hulle het verstaan wat dit beteken, dit is genadiger om in die see te verdrink. Nou in Matteus 18 vers 10, daar gaan Jesus aan, en hy sê, pas op dat julle nie een van hierdie kleintjies veracht nie, want ek sê vir julle dat hulle engele in die hemel altyd die aangesig sien van my vader wat in die hemele is. Hierdie verachting beteken ook verkleinering of om min te dink van die persoon. Dis dieselfde wat ons lees in Matteus 6 vers 24, waar hy sê, niemand kan twee Here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en mammon dien nie. Dit is om iemand te minag. En wie is die een persoon wat ons nie moet minag of verag nie? Jesus wat alles volbring het, wat vir ons alles gegee het. Romeine 2 vers 4 sê, ons moet daaraan dink. En daar sê hy, of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid en verdraagsaamheid en langmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie. Want is iets wat 'n mens nie altyd in gedagte hou nie. Dit dat alles, hierdie dinge, slegs gebeur het vir ons bekering, vrymaking en verlossing. So nou is die vraag, wie is nou die kleintjie wat Jesus van praat? En hoekom is hy so verheug daaroor dat hierdie dinge aan die kleintjie geopenbaar is? Die kleintjie is Jesus self. En hy verheug hom dat het God se welbehae was om aan hom as Jesus alles te openbaar wat hy moes doen, hierdie dinge, en dat dit verborge was vir wyse en verstandige mense wat voor hom gekom het. Ons lees weer Matteus 11 vers 25, en daardie tyd het Jesus gespreek en gesê, ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ja Vader, want so was het u welba. En die antwoord hierop lees ons net in die volgende vers, vers 27, en dan sê, alles is aan my oorgegee, deur my Vader, en niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader, ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. En nou verheug Jesus hom hierin, dat die Vader vir hom as Jesus alles geopenbaar het wat hy moet doen. Die Vader het gesê, dit is my geliefde Seun, in wie ek welbehae het, en niemand ken die Seun nie, niemand verstaan wat die Seun doen nie, niemand begryp die Seun se handel nie, behalwe die aan wie die Seun dit wil openbaar. Nou dit beteken van wie se verstand die gesluier gelig word om dit te begryp. En dit is aan hulle wat verander en soos Jesus word. En as ons dit verstaan, dan sê Jesus aan sy disippels in Matteus 18 vers 3, en hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie verander en soos ek Jesus word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemele ingaan nie. Jesus het al die karaktertrekke en kwaliteite wat verwag word van 'n burger van die koninkryk van God, en soos hy is, so moet ons ook wees. Ons lees Matteus 11 vers 28. Matteus 11 vers 28 sê so mooi, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart,
en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Jesus wat die weg gebaan het na die hemel, hy wat die deur oopgemaak het, om te kan ingaan in die koninkryk van die hemele, hy sê, kom en leer van my. Soos ek die voorbeeld stel, so moet julle ook maak. En dit is waar oor paasfees gaan. Jesus, die Seun van God, wat vir ons sondes gelei het, gekruisig was, en wat opgestaan het uit die dode en graf, hel en dood, vir ewig oorwin het. En wanneer Jesus daarna verwys om soos kindertjies te word, dan verwys hy daarna om soos hy te word. Want Jesus is die enigste voorbeeld wat gevolg kan word. Daar is geen ander, nie eens 'n gewone kind, se voorbeeld kan gevolg word nie. Maar dan verwag die Here ook van ons om nie babas te bly nie. Ons moet groei in die gees. Hebreërs 5 vers 12. Daar sê hy, want hoewel julle vanweer die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer. En julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie, vers 13. Want elkeen wat melk gebruik, is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen, om goed van kwaad te onderskei. Daarom is dit ook nodig vir elkeen wat Jesus navolg, om die vaste spys van sy woord te eet, sodat ons kan groei in die gees. Elke kind moet eet om te groei. Ons ken dit. So ook moet die kinders van God eet om te groei. En ek sluit af met Lukas 9 vers 48 en Jesus sê vir hulle, elkeen wat hierdie kindjie ontvang in my naam, ontvang my. En elkeen wat my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het, van wie die kleinste onder julle almal is, hy sal die grootste wees. En Jesus het hierdie dinge ook aan sy disippels geopenbaar. En ons lees in Lukas 24 vers 45, daar lees ons, toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. En hy sê vir hulle, soos dit geskrywe, en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan, en bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder, en julle is getuies van hierdie dinge. En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Dis kinderlikheid is om soos Jesus te wees. Die Here seën u. Amen.